Hierdie is eintlik, moet ek 'n baie breedvoerige video maak. Dis belangrik as 'n mens hierdie die saak aanspreek, dat 'n mens eintlik toegang het tot die visioengeskrifte wat in die Lichtenburgse museum het. En ek het dit is 'n PDF, ek kan dit vir jou aanstuur as jy wil. Laat my net weet en dan maak ons 'n plan. Ek wil gou praat dan nou oor hierdie kommentaar wat julle hierbo kan sien. Sover ek weet het Siener gesê ons moet in ons huise die laar van God verklaar en daar sal geen skade aan ons kom nie. Hy het ons gewaarsku om nie te vlug nie. Dis nie waar nie. Siener het gesê sommige mense se harte is reg en by hulle sal die massas verby beweeg. Dat God hulle, daardie mense se huise sal beskerm. Maar bitter, bitter, bitter min mense van hierdie volk se harte is reg. Ek is nou jammer om dit te sê, maar die grootste hoeveelheid sal moet in die Noord-Kaap kom of in veilige laars kom, deel raak van onttrekkingsgroepe, waar daarna hulle omgesien kan word, want hulle het geen beskerming nie. Hoe weet ons hulle het geen beskerming nie? Want hulle word daagliks vermoor in hierdie land. Dan het hulle mos geen beskerming nie, mense. Dan help die vuurwapens en die ammunisie ons mos nou niks nie. As die plaasboere dan nou geen beskerming het nie, hoeveel te meer jy in die dorp? Dink 'n bietjie mooi. So, miskien is jou hart reg, jou gesindheid is reg, jou verhouding met die Almagtige Vader is reg, maar die res van jou familie is dalk glad nie by nie. Nou het ons 'n probleem. Nou is die huis nie beveilig nie, menende geestelik beveilig. Onthou, daar sit 'n geestelike huis oor elke fisiese huis, en jy kan jou fisiese huis beveilig nes jy lus en lekker kry. Die wering, pepperspray, man uit die tee wat vir jou kom na jou toe kom as jy hulle bel. Jy kan selfs met die ou dingetjie om jou nek staan, die remote control en jou knoppie druk as jy in die nood is. Ek sê vir jou vandag, as Vader nie jou huis bewaak nie, dan kan jy maar al daai goed hê, al daai fitteriasies hê, en jy sal nie veilig wees nie. So, op hierdie stadium is die volk sonder beskerming. Hoe weet ons dit? Hulle sterf by die duisende. Sterf elke dag. Moet ek die gesiggies vir jou wys? Jong mense, ou mense, vrouens, kinders, ons het geen beskerming nie. Nou wil jy vir die volk verduidelik, moet nou nie worry nie, gaan sit jy net by jou huis en dan gaan alles honkie-dorie wees. Menende seker, na 2 weke is al die rumoer oor, die winkels is leeg gesteel, die pompe werk nie, daar is nie water in die kraan nie, maar sit net daar waar jy is. Dan gaan God vir jou dit regmaak. Mense, miljoene is dood in die wêreldoorloë. Vader het dit toegelaat. So kom jy uit en raak deel van die Suidlander noodplan dat jy kan onttrek. Asseblief.